En dis presies waarvoor SBB staan. Maar dit lyk vir my baie mense luister nie na wat ek sê nie, hulle luister nou en dan en hulle kry nie die boodskap nie. Teen die tyd wanneer ons vir julle laat groepeer, met ander woorde, pad gee uit hierdie dorpe waar die geweld en chaos dreig, dan sal dit nog nie sodanige effek hê nie. Daarom is dit juis belangrik om aan te sluit by SBB sodat jy betyds uit die dorpe uit kan kom, uit die stede uit kan kom. Ek gaan nie wag tot absoluut alles in chaos geval het en mense nie meer kan beweeg nie. Ons wil juis ons mense deur goeie beplanning, deur ons inligtings hub, die verwerking van informasie tot inligting, wil ons die vermoë skep om te kan projekteer wanneer ons op die punt staan om ekstreme geweld te ervaar. Dan moet ons mense kan uitbeweeg voordat die dorpe en stede toegemaak is. Maar as jy nie gaan luister nie, as jy nie gaan hoor wat ek sê nie, dan gaan jy in die dorpe vasgekeer word, dan gaan jy in die stede vasgekeer word en sal jy baie moeilik by padblokkades, brandende tyres en die tipe van goed verbykom. Selfs al is dit in 'n 100% vlugtelingssituasie. Jy gaan net eenvoudig bitterlik sukkel om dit reg te kry.